elke broer en sister die kan uit vir die oorlik die sitplekke inneem. Ek wil sê, hierdie video wat ons vanmorgen na gekyk het, het vir ons so'n wonderlike boodskap uitgedra. Dit gaan oor welwillendheid. En Kersfees is veral 'n tyd van welwillendheid. Christmas is about goodwill. Daai wonderlike welwillendheid wat God betoon het teenoor die wêreld toe hy sy seun na hierdie aarde toe gestuur het, dit was die dag toe God by die trappies van die hemel afgehardloop het met 'n baba in sy arms. En hy hier gebore is as die saligmaker van die wêreld sodat ons nie verlore hoef te gaan nie, maar sodat ons die ewige lewe kan beerwe. En mag die Here gee dat ons ook, soos wat God welwillendheid teenoor ons betoon het, dat ons ook in hierdie tyd, veral nou in Kersfees, sal uitreik na mense wat minder bevoorreg is, mense wat alleen is, mense wat eensaam is. Moenie dat ons so fees hou dat ons hulle vergeet wat verlate en eensaam en alleen en siek is nie. Want het is vir hulle wat hy gekom het. Loof sy wonderlike naam. Soos ek kom vertel vir ons. Hoor jy so daar? Vertel vir ons wat die Here vir jou gedoen het. En ek het gevra, Here, hoekom? Ek is jong, ek is 46 jaar oud. Amen, dit is vir ou mense, ek verstaan dit nie. En die 3 December, 'n paar dae later, het ek 'n broer aan my linkerkant gehad. En ek was totaal en al verlam. Ek kon nie eens my nek beweeg, my kop beweeg, en ek kon net my oog knip. En die traan het net geloop. Maar daai dag, 5 uur die oggend, toe ek die 2 broer te gehad het, het God die Vader my kom optel uit my bed uit, soos 'n bruid sy bruidegom optel. En ek het my kop op sy skouer neergesit en ek het my by Jesus se voete gaan neersit. En ek het op my kop op Jesus se voete gaan lê, my traan het oor sy voete geloop. En ek sy regterhand op my kop gesit en my gesê, my kind, dit gaan okay wees. Jy moet net vashou. Ek sê, Here, maar hoekom ek? Hoekom ek? Wat het ek verkeerd gedoen? Hy sê, my kind, kyk net gou aan die een kant en ek sien 'n groot glasbak. En dit is soos skraals wat so opgedraai, opgerol was, maar daar was duisende van hierdie skraals in hierdie bak. En hy vat enetjie van hulle, hy sê, my kind, ek wil gou vir jou ietsie wys. En hy maak hierdie skraal oop. Hy sê, kyk al hierdie mense wat vir jou bid. Hy sê, dit is wat krag van gebed is. Al daai skraals is mense wat vir jou ingetree het in gebed en ek gaan vir hulle wys, groot is my geneesende krag. Ek gaan vir jou laat opstaan. Dokter sê dis onmoontlik. Ek kan nie na 2 beroertes so vinnig opstaan en loop nie. Vanoggend wil ek net kom getuig dat niks is vir God onmoontlik nie. Hy het vir my persoonlik gewys en ek het dit aanvaar. Dat ek vir die Here aan die dank en aan die lof gee. Dit is 'n toets wat ek deur gegaan het en ek het geslaag. Maar dit is omdat hy homself wil bewys aan mensdom, want mense wil nie glo as hulle dit nie met hulle eie oë sien nie. En nou, Here, bid ons dat die wonderwerkende krag van die Here Jesus, daardie opstandingskrag ook deur die ander dele van haar liggaam sal vloei. En dat sy volkome sal word in die wonderlike en lieflike naam van die Here Jesus. Ek bid nou dat die krag van die Here in hierdie liggaam geopenbaar sal word. En dat sy volmaak en volkome sal wees. In die magtige en wonderlike naam van Jesus. Here, U wat die goeie werk in haar begin het, ons weet U sal dit ook voleindig. In die wonderlike en lieflike naam van Jesus. Ons bring aan U die lof en die eer vir dit wat U gedoen het. Ons prys U naam van nou tot in ewigheid. Halleluja. Kom ons bring lof
Halleluja. Prys die naam van die Here. Halleluja. Iemand vanmôre nog siek is, hef die hande op net daar waar jy is. Iemand enige siekte het vanmôre, ek glo die Here wil homself vanmôre hier openbaar.